goeiemôre, welkom, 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 Janine, welkom. Almal baie welkom. Ja, en ek gaan ons nou almal welkom sê tot die mense op daag, vir die ander mense. En môre. Ja, ek meen ons is nou regtig. Julle was nou lank op. Wat? Okay. Dis nie so swaar nie. Ek sien jy gaan shop. Maar jy nooit gaan shop, girl. Ja, dit gaan shop in die sakke gevoel. Nee, my wil ek nie. En jy gaan shop. Ek wil nie. Wat het daai idee vir jou gegee? Okay, ek koop net dis jou eie geld, né? Okay, so wat was die motief van die shopping stream? Daar was 50% sale. Goeie, kom ons stop. Ja, hoekom ek jy gaan shop? Dis 'n baie goeie vraag. Kan laat gaan. Ek het nie baie goed gevoel nie. Dis net okay, ek gaan slaap hoor en toe kom ek terug met twee sakke en ek weet nie wat het gebeur het nie. Ek dink ek gaan weer saam met my shop nie. Nee, glad nie. Ek het nie meer geld nie. Ek het ook rent gaan betaal vir hierdie maand nie. Kan ek weet nie hoe ek gaan eet vanaand nie. Ek bly nog in die huis, man. Oh, ja. Right, ek gaan binne gaan eet. Is reg. Fantastisch. Oké, okay, so die ding was dat is 50% afslag. Ja. Ons het slag gevoel en toe gaan shop ons. En hoe voel jullie nou daarover? Ik voel niks. I'm in teens. Great. Niet zo great. Niet zo goed. Oké, so. Dit laat me nou denk aan vandaag se droom. So vandaag, ons het dus om Bybelse drome. Ja, ons is. En ons kan dit gaan kyk op die webblad. Wat is die webblad se adres, Janine? Kruiskids.tv. Kruiskids.tv. Dankie. Maar wat sê jy gesê het? Lekker. Okay, wat is die kanaal, die YouTube kanaal? Kruiskids. Gaan subscribe en like. En turn on that push notifications. Yes. That you get notified every time we post a brand new spanking video. Great, ons kijk er in ons video. Kom ons kom naar je duo, man. So, de ochtend je duo is die volgende. Dit is nog onze onaangename jongen. Hij zei: die liefde voor geld is die wortel van kwaad. Ha, dat was tot. Twist, fantastisch. Okay, so. Dis is 'n hamer. Gelukkig het ek nie meer geld hoor nie. Ja, okay. Great sponsie. So, kom ons draai uit daar. Goed. Nou. Kom ons ry al. Okay, goed. Nou, ek gaan my goed gaan neersit. 'N bietjie wat dit. Intens. Baie swaar. Ek het al die armpies gesien. Dis tot niks. Alraai, kom ons terwyl julle nou al julle swaar sakke en goedies gaan insit, ons lees Prediker. Prediker 5 vers 9 sê die volgende: die mense wie geld alles is, het nooit genoeg geld nie. Die mense wie rykdom alles is, kry nooit genoeg nie. Ja. Ook hier kom dit tot niks. Okay. So die liefde vir geld is die wortel van alle kwaad. Okay. So ons moet mooi verstaan. Ja. Ons het geld nodig om enigiets te kan doen. Ja. Jy het geld nodig om kos te gaan koop, om skool te betaal, om klere te koop. Jy het geld nodig. Alles betaal, jy moet geld om te kry. Ja. So die groot ding is geld in onsself. Daai R20 of R50 nood of watter kosse nood, daai geld is nie sonde nie. Dit gaan oor wat in my hart aangaan en hoe ek die geld sien en wat ek dit daarmee doen en hoe jy dit dan belangrik dit vir my is. Dis nooit wat probleem is. Ja. So hierso gaan dit half oor van as geld nou belangrik is, dis al wat belangrik is, is al wat ek dink. Ek wil net nog geld hê of ek voel dat ek het net nie genoeg geld nie. Ek wil eintlik meer goed koop en ek wil nog goed hê, dan raak dit 'n probleem. Ja, okay. So dit is eintlik dis wat ek bedoel. Ja. Okay, so dis wat ek bedoel met geld. Is dit wortel van alle kwaad? As ek verkeerd gebruik. Ek kan nie van wortels nie. Ek het nog 'n vraag gedoen. Ja, sy het gepas. Maar gas nie. Volgende vers is 1 Timoteus 6:10. Okay, 1 Timoteus 6:10 sê toe: geldgierigheid is 'n wortel van allerlei kwaad. Party geld nagejaag en toe van die geloof afgedwaal, daardie het self baie lende op die huis. Al die wortels is gewortel. Ja, verstaan jy? So, geld is nie belangrik nie.
Dit gaan oor hoe dit gedraai. Ja. So wie moet eers in my hart wees? Jesus. So Jesus kom eers. Ja, altyd. Tot die Bybel, ja. Jesus kom eers. So as ek weet geld is belangrik nie. Nee, Jesus kom eers, al ding is reg, dan is dit fyn. OK. So hoe behandel ek my geld? Hoe bestuur ek my? Hoe gedraai ek my geld? Jy spaar. Jy spaar. Waarvoor spaar jy? Ja, waarvoor spaar jy? Vir 'n appelhaart. Okay, ons het nooit kry nie. Ons het appels hier so aan die ander kant. Ek kan vir jou appel op jou losies rond jou Apple Watch. Self vir nou. Okay, nou maar. Sy kan net nie help kyk dan het sy Apple Watch. Okay, net. Okay. So, los ons geld spandeer is belangrik. Okay. Het jy al gehoor van 'n tiende gee? Nee. Vergeet van wiskunde klas. Kaarsgewys. Het jy al gehoor van ek moet my tiende gee? Ja. Okay. Goed, nou doen nou. Kom ons gedeel gaan na die doen weer. Okay. So almal van julle kry sakgeld. Gewoonlik. Ja, gewoonlik. As jy al die werk is nie, as jy staan daar. Okay, maar dalk oor die werk, die sakgeld nie salaris. Is salaris, ja. As jy sakgeld het, dit is ou mense. Wie sal sê jy het ou mense? Ja. So hier gaan dit. So dit ons is dankbaar vir ons werk. Ons is dankbaar vir wat ons het. En ons dankbaar vir die Here wat ons sorg. Yes. So wat ons doen is in die ou dae het hy geoes of hy het vee gehad en het hy deel van dit vir die Here gegee. Ja. So dis waar die tiende vandaan kom. Jy kan presies gaan uit dat 10% is. Jy kan 'n deel wat ek kry, 'n deel daarvan gee vir die Here. Ja. En dis hoe die kerk ook werk, want die mense gee hulle tiendes vir die kerk en dis is al die dinge kan doen. Ja. Ons is juist nou besig om 'n nuwe verhoogdag te bou vir die kerk. So ja, so as Met die tyd was dit moeilik gaan. Kon ons mense vir mense kos gegee het. Yes. Wat nie kon kos koop nie. Yep. So die geld wat die mense van die kerk gee, gebruik ons alles weer vir die Here om die Here se naam groot te maak. Ons gebruik vir mense kos en al daai goeie. So dis belangrik. So, is belangrik hoe my geld ook gebruik. So yep. Tiendes is belangrik. Ons twee is nie 'n goeie voorbeeld nie. Moenie dit doen nie. Nee. Dit nee. Is nog gaan teruggee. Ek kan nie sê wat ek gaan doen. Jy het dit nie nodig nie. Ja, dit is gewoonlik. So, okay. So geld is nie die probleem nie. Dis hoe ek dit benader. Okay, wat ek dan nie doen. So, nee, Karla. Niks met wortels te doen nie. Ek moet my geld net as volgende maand doen hy, dan as jy jou sak geld kry, en wat ons ook gelukkig doen is, ons gee dan eers ons tiende. Dan sit ek my geld in 'n blikkie en dan doen ons werk tot onder die grond en dan hoop ek niemand sal dit vat nie en dan totdat ek genoeg geld het. Maar hoe kan jy vir so weer dan? Ja, jy sien tyd werk nou. Gaan jy dan die grond begrawe? Ja, as dit klein werk. Alraai, so nie maand. Toe gae so. Dis dan so. Geld Ons het geld nodig, né? Ja. Die Here kom altyd eerste. Die Here is ons baie langer en hy gee ons alles wat ons beste vir ons gee. So ons gaan ons beste vir die Here. Ons gee altyd 'n deel van dit wat ons gekry het terug vir die Here. En ons gee ons geldjies reg. Yes. Ja. Yes. Wie gaan my koffie koop? Oh, ons kan nie. Dankie Denai. Ek dink ons gaan dankie. Ons gaan Kraaklik. Nee.